seun sorg vir jou ma. Toe is hy oorlede. Broers en susters, jy kan dink, hierdie mans en sy gesin se lewe verander. Alles het verander. Want jy sien, hulle moes reël vir die tannie se trek. Hulle het 'n woonstel aangebou. Sorg dat sy elke dag kos het, dat sy winkels toegeneem word. Daar oral waar sy moes wees, die dokter, waar ook al. En so sien ons dat hierdie mense se lewe in beslag is in hierdie opdrag van 'n pa wat oorlede is. Dit het hulle lewe verander. Dit is dus ek en jy ook 'n opdrag ontvang. 'n lewensveranderende opdrag. 'n Opdrag wat die Here Jesus aan die einde van sy lewe op aarde aan sy disippels gegee het. Maar 'n opdrag wat ook jou en my lewe verander. 'n Opdrag wat geld vir sy kerk vandag. Die Here sê, julle moet mekaar lief hê. Sisters, draai my en jou lewe om hierdie opdrag wat die Here ons gegee het. Julle moet mekaar lief hê. Neem met jou lewe in beslag. Is dit die ding waarop jy fokus? Iemand jou besluite van dag tot dag beïnvloed. Julle moet mekaar lief hê. En dit was Jesus Christus se opdrag aan jou en aan my. Jy moet verstaan, toe Jesus hierdie opdrag gegee het hy geweet daar sal tye wees waar dit maklik is om lief te kan hê. Maar hy het ook geweet dat daar moeilike tye kom. Dinge op jou pad kom wat dit maak dat dit nie so maklik is om lief te kan hê. En ons sien dat selfs in die gedeelte wat ons gelees het, hoe maklik en vinnig Petrus het ontdek. Op die Here se vraag het hy my lief het, hy geantwoord, ja Here, U weet dat ek U lief het. Ja Here, U weet ek sal by U staan. Ek sal U nooit los nie. Ek sal weer dik en dun by U bly. Ja Here, ek is selfs bereid om vir U te sterwe. En toe begin dinge verander. Jesus is gevange geneem en hulle vra vir Petrus, het jy vir Jesus lief? Is jy een van sy volgelinge? En jy ken die geskiedenis. Petrus se antwoord was nee, ek ken die man nie. Toe het goed gegaan het, sê Petrus, Here, ek sal vir U sterf. Maar toe die gevaar begin dreig, was hy meer bekommerd oor sy eie beskerming en sy eie belange as oor God se liefde. Die disippels het met mekaar gespan na die gedeelte wat ons gelees het. En spite daarvan dat Jesus gebid het dat hulle met mekaar sal dryf nie. 'n Moeilike tyd het voorgelê. Maar te midde van hierdie moeilike tyd moes sy kerk nog steeds geken word aan die liefde. Steeds moes dit die kerneienskap wees van Jesus se kerk. Dat hulle mekaar as gemeenskap van gelowiges lief sal hê. Is dit die kenmerk vir my en jou lewe? Jesus wil hê dat die kenmerk van ons hier wat saam aanbid sal wees. Want liefde is die kern waaroor dit gaan. Die kenmerk waarin almal sal weet
ons sy kerk is. Let mooi daarop, broers en susters. Hoe ons hierdie opdrag hanteer, sal bepaal of ons sy kerk is of nie. En wat is liefde? Dood eenvoudig om vir mekaar tyd te maak. Om naby mekaar te wees, mekaar om te gee, vir mekaar te sorg. Die telefoon op te tel, die iemand te bel wat siek is, te sê, ek bid vir jou, en dit ook gaan doen. En so bietjie minder van al die lekkerste wat jy het, en vir iemand te gee, wat het nie het om te eet nie. Disciples van Jesus en sy volgelinge was naby aan mekaar. Hulle het saam geëet. Hulle het saam lofprysing gedoen. Saam gebid. Saam gelewe. Mekaar intiem leer ken en mekaar verstaan. Hulle het geluister na mekaar se behoeftes. Mekaar se harte geken. Presies geweet wat die ander een se nood is. En daarom mekaar ook goed kon versorg. Met mekaar opgebou in die geloof. Ja, vooral geestelik opgebou. Mekaar in die woord bedien. Gebid. Mekaar versorg. Ek gaan lees in Handelinge, broers en susters. Dit was die kenmerk van die eerste Christene. Hulle daar waar hulle geleef het hulle hartseer met hulle blydskap, het hulle mekaar lief gehad. Die waarheid te sê, nie net geestelik vir mekaar gesorg nie, maar ook dit wat hulle besit het, vir mekaar gegee. Ja, ons lees het hulle selfs hulle besittings verkoop het, wat hulle geld kon hê om vir mekaar te kon sorg. Jy weet, hulle is ook maar mense wat hulle werk verloor het, omdat hulle as Christene vervolg het. Mense wat moes vlug, en alles verloor het. En hierdie mense, hulle goed verkoop. En dit wat hulle uitgekry het, te gee om hierdie mense te kan help. Is dit nog denkbaar in ons samelewing? Maar kom ons raak dit daar. Dit is hoe die kerk van Jesus Christus gelyk het. Dit is presies hoe die kerk gelyk het in Paulus se dae. Maar in hulle van al die dinge wat daar was, al die moeilikheid. Kenmerk van die eerste Christene was met mekaar se laste gedra. Ja, mekaar se harte gedien het. Mekaar se swaar. Mekaar gedra, versorg het. Ons kan sê, hierdie mense, die woord mekaar verstaan. Hulle het geweet hoe om as gelowiges mekaar lief te hê. Hulle het geweet hulle moenie op hulle eie probeer om Christene te wees nie. Hulle het geweet dat hulle mekaar se hande moet vat en by mekaar moet staan. Dit is in die Nuwe Testament hemel van opdragte. Wat hierdie beginsel julle met mekaar lief hê, uitbring. Jy moet mekaar dien, mekaar help, mekaar versorg, mekaar vermaan, vergewe, bemoedig, mekaar groet, op 'n baie spesiale manier. Jy moet vir mekaar sorg, dat daar vrede is, mekaar leer en onderrig, en geestelik opbou.
Dit is alles opdragte wat na ons toe kom. Opdrag van die Here Jesus Christus aan sy kerk. En dit is hoe hy sê die kerk moet funksioneer. Die kerk van eeuwe terug, die kerk van ons oupas en ouma's, maar ook die kerk van vandag en die een wat môre kom. Maak nie saak hoe omstandighede verander nie. Die Here sê, ons moet kerk wees, deur saam te kom, van huis tot huis. Ja, ons oupas en oumas het saam gekuier, saam gewees, saam gebid, mekaar omgesien, mekaar geestelik opgebou, en liefgehad. En weet jy, in die akademiese wêreld, in die wetenskap, is daar soveel dinge oor hoe die kerk moet wees. As ons net wil besef dat hierdie dinge is wat die kerk van die Here sal voordra. En dit is die kerk van die nuwe geslag, wat hulle ook moet leer. Dit is God se plan met hierdie gemeente, dat hierdie dinge wat ons geleer het, by hulle wat ons voorgegaan het, hulle wat vandag hier sit, en grys geword het, dat ons het sal leer en het sal voortsit. Ons moet ons lewensruimte vul, deur die liefde wat ons voorgeslagte uitgestraal het. Dat ons ook nie net die seën van God sal ervaar, om hier saam te wees, in sy teenwoordigheid nie. Maar ook soos wat hy geleer het, waar ons naby mekaar kom, vir mekaar sorg, vir mekaar omgee. Maar weet jy, 'n mens ondervind dat daar vandag baie dinge is wat mense weerhou. Weerhou daarvan om die liefde uit te leef. Kom ons kyk so bietjie en ons probeer kyk wat dit is wat mense vermoed. Wat keer mense vandag om te leef soos wat ons moet, om by mekaar uit te kom. En vinnig word daar gesê, daar is nie meer tyd nie. Daar is nie meer tyd nie, maar mense ken nie meer die waarde daarvan, om saam te kom. Saam die woord van die Here te bestudeer, saam te eet, mekaar se behoeftes te deel nie. Daarom vra ek die broer en suster, jy wil dit nog doen. Ryk uit. Help ons jongens om hierdie Christelike eienskap van saam wees te herontdek. Tweede belangrike rede is individualisme. Elkeen wil op sy eie wees, privaat. Wil nie meng met ander mense nie. Gees van die tyd maak, dat as ek my televisie, my selfoon, my iPod, wat ook al het, dan is ek reg. En daarom gebruik ek ook my hoë mure sekuriteit om mense van my weg te hou. Ek maak nie meer oop nie. Ek sien lus vir mense nie. Ek hou hulle van my af weg. Ja, want niemand hoef niks van my probleme te weet nie. Mense praat nie meer met mekaar nie. Nie met mekaar te doen nie. Daar is nie meer oop verhoudings beskikbaar nie. Maar Jesus het daar teenoor gesê, dat sy kerk, sy gemeente,
gekenmerk sal word met mense wat die teenoorgestelde het. Oop is vir mekaar omgee. En daarom vra ek ook vir julle wat die kuns nog het, om liefde en om te gee. Help ons. Help ons om hierdie wysheid van julle ondervinding, om die waarde van Christelike geloofsgemeenskap mekaar te kan herontdek. Wat is nou 'n derde rede? Mense met die geaardheid wat sê, ek is iemand wat op ander wil meng nie. Ek wil dinge op my eie doen. My eie gaan koffie drink, op my eie kerk toe gaan, op my eie gaan vriend. Ek wil nie uitgeloos word. Jesus is dit weet nie dat die Here ons bedoel het as 'n familie, as 'n huisgesin. God is ons hemelse Pa. En ek en jy is sy kinders. Ons is broers en susters in die geloof van mekaar. Ons moet as 'n gesin saam kan lewe. Ons moet die Bybelse voorbeeld kan navolg van hulle wat dit doen. Ons moet in die Bybelse metafoor 'n familie wees. Nie op ons eie nie. Ons is gemeente met 'n groot gesin wees. Dis die gemeente van ouers. Maar wat is daar nog wat mense terughou, broers en susters? Teleurstellings. Ja, ek is teleurgestel. Want ek het dalk nie gekry wat ek wou gehad het nie. Ek is teleurgestel want ek voel ek het nie ingepas nie. En nou bly ek weg. En ek gaan glad nie meer na die kerk toe nie. Miskien daar iets gebeur. Ek het seer gekry. Ek is blootgestel. Ek het gevoel daar is dinge wat uitgelek het. En ek is sensitief. En daarom bly ek weg. Ek is nou kwaad. Broers en susters, een kerneienskap van die kerk van die Here is liefde vir mekaar, verdraagsaamheid, vergewensgesindheid. Ons gaan nie loop met bitterheid, met gevoelens, met onvergewensgesindheid en toelaat dat die duiwel maar op daardie nie beheer nie. Dit is 'n woordjie waarmee God besig is. God is besig om vir jou en vir my te sê, ek trek hierdie verskoning dood. My plan met jou is om deel te wees van die gemeenskap van gelowiges. Nie alleenskap nie. God het 'n plan vir my en jou. Hy sê, gaan leer by hulle wat weet, wat die woord ken en het uitleef. Want hulle het geweet hoe om oor die teleurstellings te kom. Juist deur geloofsgemeenskap met God en met mekaar. Broers en susters, die meeste mense sê vandag, ek is besig. Daar begon ek stil en luister, maar hoeveel mense sê, ek is te besig. Programme en omstandighede is moeilik. Maar tog is hulle lewende lidmate van die gemeente. Tog kan hulle ook hulle tyd en hulle arbeid gee. Want ons kan sê dat die kwaliteite is reg. Hulle stel Jesus en sy koninkryk eerste. Daarom kan hulle dit doen wat die Here vra. Kyk maar na hulle wie se prioriteite reg is.
nog steeds daardie besige programme volg. Maar hulle hou die kerk in stand. Julle moet mekaar lief hê. Julle moet die strukture wat julle by mekaar bring uitbou. Julle moet mekaar leer ken en julle harte deel. Mekaar ondersteun. Julle moet die kanale word van die fontein waar die liefdesstroom wat verder vloei in die dorre wêreld. Daarom pleit ek, laat ons weer gaan leer by hulle, waar het so goed gevestig is. Kom ons gaan kyk net bietjie weer wat hier op 'n Saterdagoggend gebeur. 'n Mens met mense wat deur die jare geleer het om dit te kan doen. Kom ons gaan leer by ons gryskoppe. Skakel in, word deel van 'n familie, van mense wat deel is van die huisgesin van God. Skakel in, sodat jy kan groei. Word deel van die wonderlikste vriendskappe, wat dan nog ooit gesnee is. Om ervaar mense vir mekaar omgee, vir mekaar sorg, en mekaar in liefde opbou. Sisters, kom ons raak gehoorsaam aan die opdrag van God se liefde vir mekaar. Gemeente gekenmerk kan oorgee, ware omgee in die praktyk. Kom ons gaan leer 'n waarheid by mense wat vasgeklou het aan die ware Christelike tradisie, wat ook 'n kenmerk van die kerk van Christus is. Ek gee om. Dit vorm my leefwêreld, die aangename geur van die Christelike liefde. Ek gee om. Dit kan en dit mag nie verander nie.